Goeiedag geliefde, vandag staan ons stil. Ons jaag nie net verby nie, ons stop, ons kyk, ons luister, ons reflekteer. Want vandag is Goeie Vrydag, die dag toe Jesus nie net liefde gepreek het nie, maar dit gewys het met elke tree, elke spyker, met elke asemteug het Jesus bewys. Dit is die dag wat liefde nie gevlug het nie, maar gebly het en gelei het vir jou. Dis Jesaja 53 wat lank voor Jesus gebore is geskryf is en dit so wonderlik die kruisigingsgebeure vir ons omskryf in absolute detail. Dit sê, hy is deurboor oor ons oortredinge, verbreek oor ons sondes. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Geliefde, kan jy dit hoor? Die pyn wat Jesus verduur het, was vir ons, vir my en jou, vrede. Die wonde wat sy liggaam geskeur het, het ons genees. Jesus het nie net gesterf vir die wêreld nie, hy het gesterf in jou plek. Wat ons moes dra, het hy gedra. Wat ons verdien het, het hy geabsorbeer. Wat ons nooit kon betaal nie en nooit sal kan betaal nie, het hy ten volle vereffen. Toe Jesus in Getsemane gebid het en vir die Here gesê het, vir sy Vader gesê het, Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker my verbygaan. Maar geliefde, wat ons weet, hy het nie weggedraai nie. Hy het nie gekies om te vlug nie. Hy het gesê, nogtans, nie my wil nie, maar u sin. En toe kom die doringkroon, die gespot en die gespoeg, die kruis op sy skouers en toe kom Golgotha. En te midde van dit alles het hy nie afgeklim nie, want, geliefde, want liefde moes die pad voltooi. Het jy al ooit iemand gehad wat jou so lief gehad het, dat hulle vir jou sou ly, sou sterwe? Jesus het nie net vir jou gesterf nie, hy het vir jou volhard. Hy het gekies om te bly, sodat ek en jy nooit weer ver van God hoef te wees nie. Geliefde, daai is die openbaring dat ons kan nou nauweliks verhouding hê met ons hemelse Vader. So prakties vandag, vat 'n oomblik, sit stil, dink na, reflekteer, en as jy kan, hier is 'n asemrowende lied wat ek jou wil motiveer, gaan luister hierdie liedjie. Die liedjie se naam is How Deep the Father's Love. How Deep the Father's Love. Gaan tik hom net in op YouTube, jy sal hom kry. En dalk is daar iemand wat jy weet vandag hopeloos voel, hulle gaan dalk weer seer. Stuur net vir hulle hierdie sinnetjie en sê dit, vandag onthou ek, Jesus het gebly vir my, vir jou, liefde het gebly. So geliefde, hierdie hele week maak ons hierdie verklarings, ons maak hierdie stellings en ek wil jou uitdaag, sê dit saam met my, sê saam met my, Jesus het gebly, hy het gekies om te ly vir my, sy wonde bring my vrede, ek is die een wat Jesus liefhet. Geliefde, met daai gedagte, kom ons bid saam, kom ons bid saam met dankbaarheid en ons maak ons hart en ons gedagtes nou oop. Here, U het liefde aan die kruis bewys, liefde het gebly, liefde het gelei, liefde het nie gevlug nie, liefde het gebly vir my. En vandag is ek dankbaar, Here, om te besef en te weet, liefde het gebly, dit het volhard vir my. Mag ek lewe met daai wete, met daai openbaring, met daai realiteit, dat liefde het vir my gebly. En vandag, Here, is ek dankbaar. Ek is so dankbaar. Dankie vir Goeie Vrydag, wat die moeilikste, hardste, lelikste ding in die geskiedenis nog ooit gebeur het, maar dit het die mooiste resultaat. Goeie Vrydag is Goeie Vrydag, want Jesus se liefde het gebly. Ons is dankbaar, Here, dat ons U kan ken en mag ons lewens lewe wat daai dankbaarheid reflekteer. Ons bid dit in die mooi naam van Jesus. Amen en amen. Geliefde, baie dankie dat jy ingeskakel het saam met ons. Gaan in vrede. Totsiens.